Goeiemôre. Ons is vandag hier saam met my vriendin Lee en ons is by 'n koffiewinkel. Goeiemôre Lisa, hoe gaan dit met jou? Ek het jou so lank laas gesien. Dit gaan baie goed. Hoe gaan dit met jou kinders? Hulle is al uitslik groot. My oudste seun is al 17. Ek kan nie glo hy is amper uit die skool uit. Hoe gaan dit met jou seun? Dit gaan baie goed. Hy is al in graad 9. Kan jy glo? En langer as ek. Speel hy nog tennis? Ja, hy speel tennis en hierdie naweek speel hy 'n toernooi. Watter sport doen jou seun? Hy doen graag tennis en tafeltennis, maar hy hou baie meer van tafeltennis. Tafeltennis? Is daar baie kinders wat tafeltennis speel? By sy skool is daar nogal 50 kinders wat daar speel. Dit is nogal 'n baie vinnige sport. Speel hulle wedstryde? Ja, hulle speel teen ander hoërskole in die area in Pretoria. Is daar ander provinsies wat ook speel? As hy die Gauteng span maak, dan speel elke liewe provinsie in Suid-Afrika teen mekaar. 'n Goeie vraag. Is ons tafeltennisspelers so goed soos die oorsee? Ek dink as hulle baie hard oefen, sal hulle dit kan bereik. Hoe gaan dit met jou dogter? Sy is ook uitslik groot. Sy is al 15 en sy hou so baie van kuns. Teken sy nie graag nie? Sy teken, maar sy hou baie meer van waterverf. Daar is baie baie prente teen haar mure opgeplak. Dit maak my nogal benoud dat daar geen muur oor gaan wees nie. Jy is baie gelukkig. My kind teken glad nie. Hy speel weer rekenaarspeletjies die hele dag. Moenie eers van rekenaarspeletjies praat nie. My jongste seun het 'n PlayStation en hy maak my mal. Sy oë is al vierkantig, nes 'n TV. Ek verstaan dit. Hoe gaan ons hulle van die TV af wegkry? Ek dink ons moet dalk die kabel wegbêre. En hoe gaan dit met jou man? Hy is mos in die weermag. Dit gaan baie goed met hom. Hy het 'n bevordering gekry. Nou dink hy hy's baie belangrik. My vriendin, dit is baie snaaks. Hy gaan dalk oor see oor 'n paar weke. Hy werk baie hard. Hoe gaan dit met jou man? My man het by 'n nuwe maatskappy begin werk. Hy werk met rekenaars en programmering. Geniet hy die uitdaging? Ja, hy geniet dit nogal baie. Die lekkerste deel daarvan is dat hy van die huis af werk. O, dit moet baie petrol spaar en dit is nogal 'n ontspannende atmosfeer. Hy werk baie hard, maar gelukkig hoef hy nie op die paaie met al die slaggate te ry nie. Oh, jy sal nie glo, my arme wiel is pap van daai slaggate. Ek wonder wat hulle omtrent dit gaan doen. Ek weet, ons moes nou die dag ook 'n wiel vervang. Oh, en dit is baie duur om dit te doen. Jy vertel my. Oh, het jy gehoor? My ma het see toe getrek. Woon sy by die see? Ja, sy het besluit sy gaan nie weer werk nie want sy is nou oor 60. Sy het besluit sy gaan by die see aftree. Sy het die mooiste kleinste huisie. Dit is vreeslik oulik. Dis seker baie lekker. Nou kan jy vakansie gaan hou by die see. Dis 'n jammerte dat dit so ver is. Dit is in die Oos-Kaap. Dit vat oor die 12 ure om so toe te ry. Ek dink ons moet die kinders by die huis los en ons moet vakansie gaan hou. Oh, dit klink soos 'n droom. Ek sê ons sluit hulle in die huis en ons gaan see toe. Pak jou tas. Kom ons gaan. Lee, dit was verskriklik lekker om jou te sien. Ons moet weer 'n afspraak maak om saam koffie te drink. Ek het jou so gemis. Dit sal so lekker wees om weer koffie met jou te drink. Totsiens. Sien jou volgende keer. Bye my vriendin.